Sover as wat ek onthou, maar ek weet hulle het in 'n update verander, maar altyd het hy het permanent rekord en dan as jy die share knopje druk, dan vat hy jou laaste 30 minute outomaties. Ai, what a goal. En ek dink hulle het op 'n stadium met 'n update verander dat jy moet die rekord knop voor die tyd druk, maar hulle kon dit terug verander het ook intussen. Want as ek nou share druk